Goeiemôre julle. Ek hoop julle is veilig. Ek hoop dit gaan lekker goed met julle. En miskien is julle so gelukkig dat julle iewersheen kon weggaan vir die naweek, want hierdie is 'n spesiale naweek. Ons sal nou praat daaroor. Eerste wil ek vir 3 kinders baie geluk sê. Wat verjaar het? Die een is Erik Lindveld en Arno Marie. Julle albei het Vrydag verjaar, baie baie geluk. En Nika Fleming het gister verjaar. Baie geluk Nika. Sommer so lekker op die lang naweek. Baie geluk en onthou ons sal julle geskenkies vir julle gee as ons mekaar weer van gesig tot gesig sien. Hoekom vier ons hierdie naweek ietsie spesiaals? Wat is dit wat ons spesiaal vier? Dit is Jesus se hemelvaart. En wat is dit? Wat is hemelvaart? Dit klink baie snaaks. Maar kom ek vertel vir julle die storie. Jesus het mos opgestaan uit die dood. En hierdie het nou gebeur 40 dae na hy opgestaan het. 40, dis 10, 20, 30, 40 dae. Nadat hy opgestaan het uit die dood, het hy van een dorpie Jerusalem af. Waar is my Jerusalem? Kom ons kyk gaga. Hier is my Jerusalem. Ja, kom ek sit om daai kant. Dorpie Jerusalem, het hy gegaan saam met sy disippels en van sy volgelinge na 'n ander dorpie toe met die naam Betani. Hierdie dorpie was by 'n groot berg. Die Bybel sê dit vir ons. Ek dink nie net sommer hierdie uit nie, die Bybel sê dit vir ons in 2 boeke. En daar het Jesus en sy disippels het hulle gegaan en op die berg bymekaar gekom. Die Bybel sê nie regtig vir ons hoeveel hulle was nie en of hulle almal daar was nie, maar ek weet dat Jesus, onthou hierdie is ons Jesus. En ek het vir Jesus net so 'n klere aangetrek dat hy nie regtig anders lyk as die ander nie, want die Bybel sê vir ons hy was net 'n gewone mens soos wat ek en jy is. En al sy disippels was saam met hom gewees op die berg. Hierdie enetjie, waar kan hy? Ek dink Jesus moet so hier miskien 'n bietjie hoër op wees. Daar's hy. Hulle was op die berg en Jesus het met hulle almal gepraat vir oulaas. Hy het geweet wat gaan gebeur, hulle het nie geweet nie. En hy het met hulle gepraat en hy het sy hande opgesteek in die hemel en hy het hulle geseën. Om te seën beteken om goeie wense of goeie woorde vir hulle uit te spreek. Dit is soos 'n geskenk met jou mond, goeie woorde, goeie wense. En die volgende oomblik, ons weet nie, was daar miswolke op die berg of wat was daar tussen die disippels nie. En die volgende oomblik toe hulle nog so staan, toe begin Jesus net opvaar in die hemel. En die wolke het so saam met hom gekom. O, jene, daar val van my disippels. Staan mooi julle. En Jesus het opgevaar in die hemel. En hy het gekyk en hy het gekyk en hy het weggeraak en die wolk het al hoe hoër en al hoe hoër en al hoe hoër tot hulle glad nie meer kon sien nie. Hom glad nie meer kon sien nie. Hulle het stip gekyk, sê die Bybel. Hulle het almal stip opgekyk. Nou wat is stip opkyk? Dit is met jou oë so skreefies maak en so kyk soos as jy vir 'n ballon kyk wat opgaan in die hemel en jy kyk en jy kyk en jy kyk en jy wonder, maar nou sien jy niks. Jy sien hom glad nie meer nie. En terwyl hulle nog so stip opkyk na die hemel toe, toe skielik staan daar 2 manne in wit klere tussen hulle. En hierdie manne vra vir hulle: "Waarom kyk julle so?" En hulle sê: "Ons kyk vir Jesus wat in die hemel opgevaar het." En hulle sê: "Maar weet julle nie, het julle nie geweet dat Jesus nou gaan sit aan die regterhand van sy Vader in die hemel nie. En net soos wat hy nou met die wolke opgegaan het in die hemel, net so gaan hy eendag weer terugkom aarde toe." Dit is die storie wat die Bybel vir ons vertel van die hemelvaart.
Wat die Bybel daarom nog sê, is dat die disciples baie opgewonde was en dat hulle teruggedraai het en teruggestap het Jerusalem toe. Almal van hulle het saamgegaan. Ek het 'n idee, terwyl hulle so gestap het Jerusalem, want die Bybel sê ook, dis 'n hele dag se loop ver. Terwyl hulle so geloop het terug Jerusalem toe, was hulle seker verskriklik opgewonde. Want skielik te verstaan hulle 'n klomp goeders. Jesus het die hele tyd vir hulle gesê, hy moet teruggaan na sy Vader in die hemel toe. En skielik het hulle 'n klomp goeders verstaan. Van hy wat praat van sy Vader wat in die hemel is. En hulle teruggegaan Jerusalem toe. En hulle het daar saam in 'n huis weer by mekaar gekom en gebid en gevas. Om te vas beteken om nie kos te eet vir 'n tyd nie, terwyl jy die Here se wil soek en vra vir jouself en vir hulle as 'n groep disippels. Dis die einde van my storie vir vandag. Ons het nou gepraat van Jesus wat in die hemel opgevaar het. Julle, ongelooflik moes dit nie gewees het om dit te kon gesien het nie. Hulle sê ook, ons was getuies. Getuies is mense wat iets sien, wat sien dit gebeur. Hoe ongelooflik moes dit nie gewees het om daai te kon sien nie. Soveel so dat in 3 van die 4 evangelies en in Handelinge word dit beskryf en vertel oor wat gebeur het. Dis 'n baie belangrike iets, want Jesus het gesê hy gaan dit gaan met hom gebeur en hy gaan terug na God toe in God se regte hand sit en hy gaan vir elkeen van ons gaan hy 'n plekkie reg maak sodat as ons eendag doodgaan ons weer gaan kan opstaan uit daai dood uit en saam met hom aan God se regterhand gaan kan sit. Dis iets om na uit te sien. Dis regtig iets om na uit te sien. En net soos wat Jesus vir hulle geseën het met woorde, geskenke gegee het, net so het hy vir ons ook geseën. Volgende week dan praat ons oor 'n baie spesiale manier wat God en Jesus hierdie klomp mense geseën het en ook vir ons. Ek sien daarna uit om julle weer te sien volgende week. Geniet julle naweek en wees goed vir julle mamas en papas en moenie beklei nie. Asseblief moenie beklei nie. Speel lekker saam met boeties en sissies. Kom ons maak die oogies toe en dan bid ons saam. Here Jesus, baie baie dankie vir daai ongelooflike, onbeskryflike iets wat met u gebeur het, wat so ongelooflik was dat die disippels oor dit geskryf het. Here, u het in die hemel opgevaar op wolke terug na u Vader toe en u lewe. Ons weet u lewe. Jesus, dankie ook vir die seën wat u vir u disippels agtergelaat het en ons weet ons kry daai selfde seën. Net soos u beloof het dat en gevra het dat hulle sal vrede hê en dat dit wat hulle doen geseën sal wees. Here, weet ons dat u dieselfde vir ons vra en vir ons wil hê. Ons vra u beskerming hierdie naweek, daar waar ons ook al is en lekker lang naweek hou en 'n klomp van ons moet terugry na ons huise toe aan die einde van hierdie naweek. Ek vra ook u beskerming daaroor. En weer eens Here wil vir ons vir u dankie sê en ons wil u naam eer as die opgestaane Jesus wat sit in die regterhand van God. Vader, ons loof u naam. Amen.